Goeiedag op hierdie 18de Julie 2026. Daar's 'n pragtige lied in ons liedboek wat begin met 'n baie relevante vraag. Voel jy soms of die Here te ver is? Dis liedboek van die kerk nommer 518. Dit kom dan baie ooreen met die Griekse psalm van Randall Wickham waarna ons vroeër hierdie week verwys het. Ek sit op die groot duin en my siel kreun. Dit smaak my, ons Here los my weer alleen. En hoe goed ken ons nie maar hierdie situasies en ervarings nie. Hoe baie keer roep ons dit ook uit: God, U voel so ver. Of ek dink ek het vir God verloor. Hy is ander kant die plafon waarteen, so voel dit, ek vasbid. Soms voel ek so ver van God verwyder dat ek selfs aan sy bestaan begin twyfel. Iemand wat aan erge depressie gely het, het eenmaal vir my gesê dat sy elke dag voel of sy in 'n diep donker gat afval, alleen, en dat God haar maar laat en los om te val. In al drie die gevalle wat ek hierbo genoem het, is die vraag of die dilemma telkens geantwoord met 'n versekering. Die wonderlike waarheid en die belofte waaroor ons in hierdie week gesels het. In ons liedboek lied wat begin het met die vraag: voel jy soms of die Here te ver is? Kom die aanmoediging direk na hierdie twyfelvraag. Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oral met jou sal gaan. In ons Griekwa Psalm waar die digter op die duin sit met sy siel wat kreun en hoe dit vir hom smaak of die Here hom weer alleen los, sien ons die ontknoping direk na die sug. Maar dan sien ek, nee, hier neffens my sit God. Vir die depressieleier se donker gat ervaring kon ek haar verseker dat God saam met haar in die donker gat is, dat sy nooit verder sal val as sy reddende en vertroostende hand nie. As ons val, wegraak, verdwaal, bly God steeds hier neffens my. En kan en sal ek nooit sy nabyheid en sy teenwoordigheid kan ontvlug nie. Anders gestel, daar is geen kans dat ons van God af kan wegkom nie. Hoor hoe mooi stel en bevestig Psalm 139 vers 1, vers 7 tot 10 dit. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, u is daar. Gaan lê ek in die doderyk, u is ook daar. Vlieg ek na die ooste, of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei u hand my, hou u regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom my om nag te verander. Maar vir u is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos dag. Duisternis so goed soos lig. Dankie Here, dat U oral, maar oral by my is. Dat ek selfs in my diepste donkerte nie van U nabyheid kan ontvlug nie. Amen.